Sê vir die persoon langs jou staan: Die anointing van God het 'n top speed. The anointing of the Lord at the top. Do you believe what you say? Oh, yes. Glo u wat u sê? Amen. En die Gees stel ek op, hier is geweldige profetesse van die Here in die atmosfeer. Halleluja. Rakatarabasi hanteri masai. Riba baba sukuturu pusai. Here, jou kinders kry swaar. Hulle kry swaar, Here, in die drukking van hulle gees, Here, onder die omstandighede, Here, huishoudelikheid met God, ek bid vanaand, Here, 'n bonatuurlike krag uit die hemelruim met vanaand, sak in die atmosfeer, in die magtige naam van die Here, 'n bonatuurlike krag, the angelical force power of your anointing that comes with your angels, that is moving with us. Katarabasi anderebosaya. Fire of the Holy Spirit. Come and bless us. Today would be Was neem die oomblik van stilte vandag. That Ons I gaan nou had by to die poort say uitkom. goodbye to you so fast. Ribaba suturubosai. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk right through the door Versterking, versterking in die gees. Here. And tell me that I was only dreaming. Holy Spirit. You're not really gone as long as I believe. Fire, fire, fire. There will be another It's angel your time. around the throne tonight. Angels of the Lord that works with Love me. lives on inside of me. Engele van die Here. Hold on. Wat saam met my werk. It's not by grace to Gryp in, gryp in, gryp in, gryp in. Only God. Gryp in. Gees van die Here. In Jesus naam. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Ja, dis wat dit is. Ons wat dit is. Always made my troubles feel so small. Glory, glory. You were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go. Glory. Well, God just took the only one I know. It's your time. So I'll hold you as close as I Change the can, atmosphere tonight. longing for the day when I see your face It's again. all about you tonight. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, You are and I will everything. hold on tight. Father of all fathers. It's not my place to question. Only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Ons gee U al die eer, al die lof, al die prys, al die aanbidding, Here. Hallelujah. U is dit waardig vanaand op ons lewe, Here. Hallelujah. Holy, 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 holy. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Holy Spirit, I pray for your presence to come right now. You are the discern personality identification for the human being. I pray for your presence to come. I pray that you shall bless each and every daughter of you right now in the mighty name of Jesus Christ. As u saam my stem, sê amen. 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 Kom ons sê amen. Ha, kom ons sê, kom ons sê, kom ons sê, kom ons sê amen. Prys die Here. Numeri 23 vers 19 sê: Sal ek dan 'n ding sê en dit nie doen? As ek 'n mens dat ek sou lieg, vra die Here. Dan kom hy terug, hy sê dat ek is 'n waarmaker van my eie woord. Nou wat is die woord van die Here? Is die woord nie die indication van die anointing van God nie? Is die woord dan nie ingestel om die mens voor te berei vir alles waartoe hy ons geroep het nie? Is die woord dan nie daarin gesit? Dieselfde toe Spreuke 3 verklaar, alles op die aarde het 'n bepaalde tyd. Daar is 'n tyd om te plant, daar is 'n tyd om uit te ruk. Daar is 'n Here, Here Jesus. As julle met my verstaan, julle wat ek praat. Oh yes. Praat ek met die regte mense, prys die naam van die Here. Nou ek gaan draai. Kyk hier, alles op die aarde is nie bestem om vir ewig te wees nie. Wat is ewig? Die woord, die weg, die waarheid van die Here, wat red, verlos, genees en Satan bande kan breek. Dit is vir ewig. Hoe gaan dit nou klink as ek jou vanaand met julle moet sê, die Here sê, ons almal moet bekeer. Ons almal moet ons almal bekeer. Man van die Here, ons almal nie. Hy sê, ek het my enigste seun gegee, sodat julle almal die ewige lewe moet beërf. Maar nie dat julle moet sterwe nie. Maar hy wat in my sterwe, al het hy ook gesterwe, sal hy saam met my, die ewige opstanding, sal hy saam met my opstaan. En Jesus is vanaand hier om 'n maaltyd saam met die Rooiboks, saam met Rooibossie raad mee te deel. God is hier vanaand om jou te voed, om jou te versterk. Hy sê halleluja. Hy kom by Petrus en hy sê vir Petrus, Petrus, staan op en eet, want die pad gaan vir jou lang word. Is tyd om jou geloof in werking te sit vanaand. Niks is vir ewig op hierdie aarde nie. Prys die heilige naam van die Here. Ons Here, as ek nou so sê, gaan die mense nou sê, waar vanaf kom hierdie man? Waar wil jy jou ewigheid opeindig? Jou keuse vanaand hier, jou keuse wat jy maak, sal bepaal waar is jou eindbestemming vanaand. Jesus kom by Moses en hy sê vir Moses, Moses, trek uit jou skoene. Die grond waarop jy staan is heilig. As ek nou vir hierdie mense moet sê vanaand, die woord van God verklaar in sy woord, ek is na aan die wat gebroken is van hart. Oh yes. Die hemel is vanaand oop My God. om jou pleidooi vanaand te hoor en te voorsien in elke noodbehoefte en omstandighede. Die struggle waardeur jou gees en jou vlees gaan vanaand. As ek vanaand vir jou moet sê, as julle moet weet wat 'n engele vanaand in hierdie atmosfeer is. Healing, restoration power. Inner hurt and pain. The Holy Spirit is here to heal everything right now. Dieselfde vuur wat in die brandbos was, was die vuur Wat Moses se aandag getrek het. En dit was That was the elevating power out of heaven. Alles wat uit die hemel uitkom, brand met vuur. God se krag is vuur. Vuur is nie bestem vir die vreeslikheid van die mens nie, maar die vuur is bestem vir die gees van die Here wat woonagtig is in jou lewe vanaand. Die Here wil vanaand sy vuur laat funksioneer in jou gees, dat jy vanaand die lewendige skepping van hom vanaand moet bekom. Is sy liefde wat jou soek vanaand. Is hy wat my hierdie opdrag gee om vir hierdie stad te kom sê, my liefde is op soek na my menswees. Jy is die ewebeeld van die Here, die perfekte consumable director van God vanaand. Halleluja. Ek sien waarde in jou lewe vanaand. Al het mense jou afgeskrywe, ek sien waarde in jou lewe vanaand. Daar kan verandering kom in Rooibosstraat vanaand. Ons proclaim het, ons profeteer het, ons roep het vanaand oor elke dorre toestand. En ek spreek lewe vanaand in hierdie atmosfeer. If the fire of the Spirit is so heavy upon me right now, prophet, is mense wat nie moet wees wat nie is nie, wat getreiter word in die nagtelike ure met duister. Here Jesus, halleluja. Ek is hier vanaand om jou te help. Dis wat die Here my geroep het vanaand. Ek is hier om vuur te maak. Ek is hier om die altaar af te breek. Ek is hier vanaand om die waarheid te roep, om te sê vuur in die atmosfeer vanaand. Glorie vir die Here. Ek was ook 'n man. Ek het gebeweeg op hierdie strate. Prys die heilige naam van die Here. My broek het daar gehang. Prys die naam van die Here. Maar vandag sien die Here sy blye boodskap terug. Gaan openbaar my Here Jesus. Gaan openbaar my beeld wat ek verander het. Wie het gaan doen dit in jou lewe? Gaan wys die mense wie het jou verander. Jesus Christus, die God van Nazareth, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy het my vanaand gestuur om vir jou te kom sê, sy liefde is op soek na jou vanaand. Jy is nog nie verlore nie, want die Here kan jou vanaand nog vind. Daar ek sê vir jou, ek gee nie om hoe diep jy in die put is nie, maar die hand van die Here, hy klim deur tot sy skepping vanaand, en die Here is vanaand in hierdie plek. Hy wil jou help. Ons kan niks doen op ons eie kragte vanaand. Ons krag skiet kort, maar die krag van die Here, dit duur vir ewig en vir altyd. Psalm 117 sê, halleluja, wie kan my liefde ten volle verkondig? Niemand nie, want my liefde, dit duur tot in alle ewigheid vanaand. En dieselfde liefde is vanaand op soek na jou. Hy wil jou heel maak. Oh, yes. He wants to restore you. My God. He wants to rebuild you. He wants to invite with you. He wants dignity time with you. He wants intelligent moments with you. Met jou hê. Akatarabasaya. Die salwing van die Here. En is swaar op my lewe vanaand. Ek soek almal die jong mense van Rooibosiestraat vanaand. Die Gees van die Here sê ek moet julle oproep. As vloeke wat die Here wil afhaal op julle lewens vanaand. Julle probeer alles in julle lewe op julle skoolloopbaan. Julle hard, julle bestudeer kliphard, maar julle bereik nooit die doele waartoe julle geroep is nie. Prys die naam van die Here. God wil vanaand die skanse mure wat 'n obstruction is in julle lewe vanaand. Die Here wil dit vanaand kom afbreek. Dis mense wat beweeg onder 'n treitergees. Die Heilige Gees openbaar aan my hierdie dinge. Mense wat slapelose nagte het. Mense wat nie die rus vind in Christus Jesus nie. Sy vuur is vanaand hier om jou te kom help vanaand. Ek dink die oomblik is gereed in die teenwoordigheid, die atmosfeer. Kom ons staan nader. Kom ons staan nader, almal, familie, kom ons staan nader. Kom ons staan nader. Kom ons kom nader, kom ons kom nader. The presence wants to come over you. Holy Spirit, right now. Dankie vir die wind van God se Gees wat vanaand hier is. Dankie Heilige Gees. U is hier om die siekes aan te raak. U is hier om mense gesond te maak. U is hier om mense aan te raak. U is hier om mense te seën ook aan die denke van hulle verwagtinge, Here. Is U vanaand hier om jou mense tegemoet te kom. Jong manne, kom. Kry die olie van die Here. Baptize them. Shatarabasi handere bosu. Vuur van God. Holy Spirit, I pray for your elevation power out of heaven to come. Ek roep die wind uit die vier uithoeke van hierdie aarde, Here. U het aan my die gesag gegee om te doen dit wat vir u vermagbaar is. Satatarabasi hande. Rico torobosi hande ribasa. Ribababasa katarabosai. 4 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 in die naam van die Here. U haal alles af in Jesus naam. U breek af, my God, elke vloek, elke sug, Here, elke krankheid op jou mense vanaand. Ligamente, Here, ons roep orde onder die gesag van die Here vanaand in hierdie plekke. Ons neem gesag, Here, ons neem in besit. Gees van die Here, ek bid vir jou krag om te sak in die plek vanaand in die magtige naam van die Here. Thank you, Holy Spirit. Mama, roep hy mama, laat sy na my toe kom. Mama, ek praat saam u, kom na my toe. Don't be afraid. Can I pray with you? Can I? I know. Ek weet wat deur jy gaan. Ek kan dit sien. Kan ek die vloeke afhaal op jou lewe? Your finances, the income that you get, it flows through your fingers. Karen is jou dogter. Is jou dogter se naam Karen? Olie. Olie. Sy is by die huis, ons gaan nou deur jou bid na haar toe in die naam van die Here se korrek. Ons kan nie worry nie, die Here weet al reeds daarvan. Amen. Die Here gaan hy pyn ook nog in jou bors wegvat. Prys die heilige naam van die Here. Every demonical attack submit under the power of the presence of the Lord. Glory. Vader in die hoogste hemel genade. U wat haar dogters vanaand vir my gegee het. U ken hulle toestand waardeur hulle gaan en waardeur hulle kom, Here. Elke treitergees, elke mag van die bose, elke donker skadu wat 'n verskrikking bring in die nagtelike ure, as hulle wakker skrik, Here. Ek sien die afbreekgees van 'n mag wat verslawing, Here, ek bestraf sy werke. Ek bind dit vas in die magtige naam van die Here. Ek roep jou vuur om te kom uit die hemelruim uit nou in die magtige naam van die Here. Ek bid salwing van die Heilige Gees. Elke vloek, Here, op hierdie huis se finansies, Here, ek breek dit af in die naam van die Here. Elke binding, elke vloek, Here, Gees van die Here, ek is hier vanaand om die waarheid te proclaim. You alone are God and there is none besides you. That's the reason why I lift up your name tonight. U sê in die woord 1 Konings 18, u alleen antwoord met vuur. Ek bid dat u nou sal antwoord. In haar huis. Engel van die Here, ek stuur jou in haar huis, alles wat nie van u af is nie. U brand dit nou uit in die naam van die Here. Ek gaan nie uitbrei wat daar is nie. Heilige Gees, maar hy bid elke donker skaduwee in die naam van die Here. Hoor die stem van God vanaand. Jy verlaat die mense se huis in die naam van die Here en ons verseël hulle plek vanaand onder die bloed van die Here in Jesus heilige en magtige naam. Jy gaan nou by die huis kom en jou dogter gaan sê dat daar is 'n donker skaduwee wat uit die huis uit gebeweeg het in die magtige naam van die Here. The mouth of Jesus Christ has spoken. When God speaks, there is life. And where there is life, there is fire. Kom ons gee die vuur van die Here 'n magtige prys vanaand. Die Here seën u. God bless you. Kom ons gee die Here 'n lieflike prys. Presence of the Lord, come to me. God answers your prayer. Every darkness that there was, God take away with his light. En dieselfde lig wat die Here geopenbaar het, is dieselfde lig wat vanaand gaan kom met krag. Hy gaan kom met krag en hy gaan kom met krag. En dan kom hy lig, dan kom hy, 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 dan kom hy. Sakata Rabasiande. Salwing van die Here. Maak los. Maak los. Maak los. Daar kom jou bevryding. Daar kom jou uitkoms en daar kom jou deurbraak. Daar kom het, daar kom het, daar kom het, daar kom het. The moment I move back, I went into your past. And when I come back, I am in your future. Don't you want to hear what God wants to say to you tonight? Wil jy nie hoor wat sê die Here vanaand vir jou nie? Akatarabasai, die salwing van die Here is in die atmosfeer. As u dit vanaand vir my doen, Here, ek sal die hele wêreld gaan vertel. Dit is u genade. Is nie my krag nie, is die krag van die Here. Is krag uit die hemel uit. Dis vuur wat die Here wil gebied op jou gees om jou omstandighede te verander. God beloof ons in sy woord. When I come into your presence, when I am in your presence, geen pes, geen plaag, geen siekte sal op jou grondgebied kom nie, want die Here trek 'n laar. rondom sy volk. Wil jy nie onder die beskerming van die Here wees nie? Wil jy nie wees waar die hand van die Here is nie? Wil jy nie wees waar die Here? Die vyand sal kom om jou aan te val, maar in sewe veelvoudige rigtinge sal dit terugsketter en geen pyl sal jou tref nie, want die Here van die leerskare is vanaand hier. Uitkoms. Die Here. Fire! Fire! Do you believe God can do anything? Wat was die grondlegging van die Here vandag? As ek 'n mens wat ek sou lieg, ek is 'n waarmaker van my woord. Die Here ag sy woord hoër as homself vanaand. Olie, salwing, krag, heerlikheid, majesteit, majestic power, anointing of fire. Satarabasiande. Fire, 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 fire. Open the mouth. Maak 'n mond oop, Here, in die rieale laat sy hoor. Wat sê die stem van die Here om die stad vanaand te kan waarsku? Wat sê die gees van die Here? Staan nader. Open, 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 open the throat. Open, maak het oop, maak het oop, maak het oop. Maak het oop, maak het oop, laat jou stem kom. Jou stem, ons wil jou stem hoor vanaand in hierdie plek, Here Jesus. Gebruik jou mondstuk. Fire. Holy Ghost. It's you. It's you. It's all about the Spirit. Holy Spirit, I pray that you shall break every curse right now. The progress of the process. Die vuurwoord, sy is in 'n beproewing vanaand. Sakatarabasiani. Daar kom die krag van die Here. Daar kom hy, daar kom hy. He's coming, he's coming. A gentle touch, gentle, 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 gentle. Jesus now. Jesus now. Holy Spirit. Kom ons vir die Here goue prys. Ek ruk die stang van die doodryk uit haar mond uit in die naam van die Here. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van die Here. Uit in Jesus naam. Uit, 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 uit. Uit, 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 uit. Aan die liste ruk ek uit haar lewe uit vandag. In die naam van Jesus. Dankie. Die gawe van die Here is vanaand in hierdie plek. Praat, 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 sê dit. Ons mekaar kan verdra nie en ons wil nou verskoning vra vir mekaar se gees. Die gees van die Here sê hier en elk moet kom bely voor God en kom bekend dat God God is, sê die gees van die Here. En God sê ek moet vir julle sê, wees lief vir mekaar, verdra mekaar, want God is die een wat vir julle die liefde gee, sê die gees van die Here. Die gees van die Here sê, ek moet vir julle sê, kom tot bekering, sê die gees van die Here, want bekering is 'n noodsaak, sê die gees van die Here. En hy sal julle drome van julle waar maak, sê Holy Spirit, I pray that you shall baptize. Salf jou mond van jou profetes. In Jesus naam. Daar kom hy. He's coming. He's coming. The wind. I call upon your fire. Die wind kan nie op sy eie beweeg nie. Amen. Vrou van die Here, kan die wind alleen beweeg sonder die vuur? Hulle beweeg saam. Hulle is cooperated met mekaar. Amen. Kom ons gee die Here 'n magtige prys vanaand. Ek gewaar die bestemming van die Here. God praat. Moet ek nou nog met die familie praat ook? As God wat gepraat het uit die hemel uit, saam met hierdie familie. Ons moet ons verskille wat ons het, een kan sit. En ons moet mekaar inhak en bystaan. Die wind het nou net gekom. Maar ek sê vir jou, dit is miskien die suidooste wind, maar is tyd om julle gereed te kry, familie, vir die verwoesting wat nog op pad is. So wat ons het om saam te staan, kom ons gebruik het en ons Here Jesus, is tyd om te veg teen die Amoriete. As die Here help my, Here help my. Here Jesus, halleluja. My eie familie ken mos nie vir my so nie. Is dit waar? Waar my ma? Ek wil my ma hier hê, want ek wil hê julle moet weet dis my ouers hierso. Hier staan my pa. Ore is oop op die grond. Amen. Dis my moeder en dis my vader. Nou ek wil hê julle moet vanaand vir hulle 'n prys gee. Ek gaan julle verduidelik hoekom ek sê ek gee vir hulle 'n prys. Die Bybel sê elke arbeider is sy loon werd. Die loon wat u vanaand aanskou met die woord van die Here is hulle arbeid wat hulle ingebeleg het in gebed. Op my lewe prys die naam van die Here. Hier was mense in die strate wat 'n swakheid ook gehad het, maar hulle het ook vir my gebid. Vrymaat wat die boeies en die kettings sal breek vanaand. Ek is hier om die generasievloek op die Williams familie te breek vanaand. The generational curse. Hulle noem ons die ding. My ouma was so. Daarom is ek ook so. Nou ons gaan vanaand vir jou sê, daai goeie is verby. Amen. Ek wil hê jy moet weet wie jy is in Christus Jesus. Sterf af wat nie van die Here af is nie. Kom in jou karakter van jou eie identiteit in die skepping van die Here vanaand. Here sê vanaand keer terug na my toe. Almal wat bemoeid en belas is. Want ek wil vir julle sorg en ek wil vir julle rus gee. My woorde vanaand, silwer en goud het ek nie, maar indig en ewig is ek dankbaar vir julle se gebede. Jammer vir die hartseer, die trane wat ek vir julle gekos het. Maar vanaand is dit die moeite werd om die Here te kan dien, om hom te ken in die krag van sy opstanding. Ek is hier vanaand om die atmosfeer te verklaar. Jong mens, tel jou eer van jou mamma en jou papa op. Ons kan niks sonder hulle doen nie. As hulle seëninge wat hulle uitstuur op ons lewe, wat die volledige volbragte werk in ons lewens kom doen vanaand. Ek soek iemand wat almal die mammas vanaand kan salf wat hier staan. Vinnig, hardloop met die olie aan deur hulle. Olie, olie, hardloop met die olie. Waar is die olie? Profet, almal die mense daar. Olie, almal die volwasse mammas. Daar, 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 daar. Ons gaan nou sommer gesamentlike gebed doen. Terwyl jy wag, bly. I pray for your prophetical fire.